Gaan Christina haar stryd teen die Louws wen? Roan word dopgehou en Merel bereik breekpunt. Hier volg jou skemergrond voorskou vir 16 tot 19 Februarie 2026. Dis Joke en jy kyk na TV Praatjies. Teken in, druk die klokkie en kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 16 Februarie 2026. Iemand hou Roan dop. Junior troos Hazel na Christine se aanval. Christine is vuur en vlam vir haar nuwe stryd teen die Louws. Dinsdag 17 Februarie 2026. Roan ontvang goeie nuus, maar daar's 'n stokkie in die wiel. Christine kry 'n konfrontasie wat haar effens skud. Dinge met Merel bereik breekpunt. Woensdag 18 Februarie 2026. Jasmine prys JP omdat hy help om die plaas weer op dreef te kry. Junior bak 'n poets vir Christine. Manny praat met Wayne oor Merel. Vlek se invloed strek tot by gemoedsdrift. Donderdag 19 Februarie 2026. Christine voel verslaan, maar weier om die Louws te laat wen. Merel se geluk draai ten goeie. Daar's 'n groot struikelblok in Roan se saak. Dit was jou skemergrond voorskou vir 16 tot 19 Februarie 2026. As jy van die video gehou het, moenie vergeet om te like nie. Laat weet my in die kommentaar of jy saam met Christine staan.